Kom luister saam na Sielskoffie. Soveel keer voel ek en jy alleen, eensaam, met niemand om mee te praat nie. Ek kyk terug op my eie lewe die afgelope 10 jaar en ek besef dat daar soveel van my vriende nie meer 'n pad saam met my loop nie. Redes daarvoor is dat hulle aanbeweeg het na 'n volgende plek in hulle lewens of dalk net nie meer in my lewe inpas in die seisoen waarin ek myself bevind nie. Ek het nog altyd 'n liefde vir mense gehad, omdat God my 'n omgee hart gegee het. En skielik het soveel veranderinge rondom my plaasgevind en het ek al telke male alleen en verstote gevoel. Maar, soos ek altyd sê, gevoelens kan misleidend wees, want vandag weet ek dat God vir my so bedoel het om te wees, want hy wou my afsonder vir hom en sy woord, om geestelik te kan groei. Dalk voel jy ook vandag alleen, afgeskeep, eensaam en sonder vriende. Daarom wil ek jou vandag bietjie moed inpraat en sê dat alleen wees goed vir jou is, want dit is in ons alleen en eensaamheid wat ons God se teenwoordigheid en stem indringend hoorbaar ervaar. God praat met ons in ons alleenheid, daar waar net jy en hy in afsondering tyd saam spandeer. Alleen wees is 'n tyd waar die gejaag, geraas en angs van hierdie wêreld stil word in die ore en hart van 'n kind van God. In daardie oomblik is jy heeltemal verlore in die vrede en teenwoordigheid van die Skepper. Wanneer jy eensaamheid ervaar, is dit tyd om by jou hemelse Vader te wees, vry van die afleidings wat die wêreld aan jou wil verkoop. Ek en jy is gemaak vir konsekwente tyd in afsondering, alleen met God. Jesus, wat volmaakte gemeenskap met sy hemelse Vader beoefen het terwyl hy hier op aarde was, moes ook tyd in afsondering deurbring. Jesus, wat lief was vir byeenkomste, lief was vir mense en terselfdertyd God en mens was, het tyd alleen nodig gehad. So, as Jesus alleen tyd met God nodig gehad het, soveel te meer het ek en jy ook nodig om tyd in afsondering met God te spandeer. Alleen. Onthou, alleenheid is lewegewend en noodsaaklik vir God se kinders. Indien alleen wees jou eensaam laat voel, staar 'n innerlike leegheid jou in die oë. Maar indien jy in jou alleenheid jouself afsonder tot God, sal jy 'n innerlike vervulling en vrede ervaar. As jy standvastigheid in jou lewe wil hê, wat al jou omstandighede oortref, moet jy alleen wees beoefen. Jy is ontwerp om tyd in stilte en afsondering te spandeer, bloot om by jou hemelse Vader te wees. So, kom ons omhels en koester daardie oomblikke alleen in Vader se geselskap. Ons dien 'n liefdevolle God wat homself nooit op ons sal afdwing nie. Hy wag vir jou en my om te kies om konsekwent elke dag tyd alleen in sy teenwoordigheid te spandeer. Onthou, jy is nooit werklik alleen nie. God is altyd by jou. Tot volgende keer.